Tybalt terug! Kom, Tybalt! Trek terug die straal waarmee jy my gebrand maak. Mercutio se siel is nog nie ver by ons hoof. Hy wag op jou om hom te vergesel. Of jy, of ek, of albei gaan met hom! Voel die aarde hoofscheer, ons gaan terug. Slaan, slaan terug.